Jammer om stroom op te wees, maar ek dink die Crusaders gaan hierdie een wen. Ek dink die Leeu's, daar's dalk te veel emosie in hierdie wedstryd gekoppel met Johan Ackermann se laaste wedstryd. Die Crusaders het my geweldig beïndruk, veral met hulle verdediging teen die Chiefs, en ek dink nie reis is so groot faktor as jy van Nieu-Seeland Suid-Afrika toe kom nie oor die tye van die vlugte. Dit is baie moeiliker daardie kant toe. So jammer om dit te sê, maar ek dink die Crusaders gaan net wen. Ek dink die Leeu's gaan Saterdag die eindstryd van die Super Rugby reeks teen die Crusaders wen. Ek dink hulle sal vol selfvertroue wees nadat hulle verlede week teruggeveg het teen die Hurricanes. Daarbenewens dink ek ook die feit dat Ellis Park vol gaan wees, gaan hulle opsweep, dat hulle 'n groot vertoning kan lewer vir hulle afrigter Johan Ackermann. Ek dink hulle het die spelers om dit te doen, en ek dink ook die lugdruk gaan ook 'n effek hê op die Crusaders, veral in die laaste 20 minute. I know emotions will be involved on Saturday in the sense if we win, everybody will smile. If we lose, everybody will be sad. But my respect for the players, how they supported me as a coach and my management will never change. What they have achieved as a group, and it's a pleasure to stand up in the morning and come all the way from Pretoria to coach these guys, and the result Saturday is not going to change that. Ja, nee, verseker, ek kry nog, ek sê juis gister vir my mense, jy gaan deur die dag en kom jy in die aand, dan is jy moeg. As ek in daai bed gaan lê, begin ek rugby speel, dan begin ek teen die Crusaders speel. So dis regtig moeilik om deur die week te gaan. Jy moet jouself rustig maak en jy moet regtig konsentreer daarop om jouself nie te veel op te tense vir die wedstryd nie. En ek dink dis die groot uitdaging vir elke liewe speler, om rustig te bly en om kalm te bly tot die naweek en dan te doen wat ons goed doen en net onsself uit te leef.